Na afloop van die genoomveiling wat by die karousel buiten Pretoria gehou was, het ons met Rosalie Kemp van Kemp Buffelboerdery, een van die gasverkopers op die dag, gesels. Ja, ons gaan volgende jaar graag deel wees van Genome. Ons was gasverkopers hierdie jaar. Dit het baie goed gegaan met die veiling. Ons het prijse gekry wat ons wou gehad het. En ek dink die ouens se gehalte van wild is nog steeds top. Ek dink die, die droogte vat sy tol definitief op die prijs. Maar verder, genetica is definitief waartoe mens moet teel as jy wil aanhou met die wildbedryf. Oké, vertel my van jou buffelkoe van 550. Sy is tag nummer 25. Sy is ook van sy is daar gebore op die plaas, daar groot geword. Sy het geloop in eerste gedeelte van haar lewe saam met ons eerste teelbul Buffy, waarvan sy dragtig geraak het en toe ook gekalf het en dis waarvan die vers kalf is. En toe hierdie begin van die jaar het ek al by die ander bul gesit, waarvan sy nou dragtig is, JJ, wat toe nou gister 47 duim gemeet het op ouderdom van 5 jaar 9 maande. Die boerdery het begin in 99 met my pa Koos Kemp en my ma het toe my pa oorlede is, aangegaan met die boerdery. Ek het 3 jaar terug saam met haar ingeklim en dan ook my sister Elsje. Sy is die breins. Sy doen die boeken en die regs afdeling. Ek doen die boerdery gedeelte en my ma overal maak net seker as jaag nie aan nie. Ja, ons het 2 stukkies grond. Die 1 stuk grond is in die Vrystaat. Daar het ons begin met die wild met gemsbokke, groot gemsbokke, nyalas, swart-witpense en ook baie mooi buffels. En in Limpopo, Spitskopplaas, naby Lutrigard en Vivo het ons die buffels self, nyalas en dan plains game wat ons dan ook in die jagbedryf is.